Wat een voorrecht om die naam van die Heere te eer, te loof en te prijs, want hij is goed en hij is groot en hij is wonderbaar. Wat een voorrecht vanavond om weer eens die woord op te kan maken, waar die woord te kan zitten. Die woord van God is levend, krachtig en scherp. Die woord van God is levend, krachtig en is scherp. Scherper als enige tweesnijdende zwaard, een beoordelaar van die gedachten van die mensen hart. Hij kent die intenties van jou hart. Hij weet wat in ons harte aangaan. Nou, ik geloof vanaan dat die woord wat ik spreek, die woord wat ik belei, en die woord wat ik hoor in myne maak, dis die woord wat levend wordt in jou leven. Die woord wat gespreek wordt, gepredik word, geprofeteer word, gelees word en oordink word, dis die woord wat jy joune maak. Die Here sê vir Josia, Josia, hierdie woord mag uit jou mond nie wyk nie. Oordink dit dag en nag. Mediteer op Godse woord. Hoe mediteer jy op Godse woord? Meditating on God's word is not just gonna. Dit is nie mediteer nie, dit is een brommer wat iewers pyn het. Jy moet kom en jy van bid, as jy vlek kan regkom, wie opgelein word. Om te mediteer op Godse woord, is om die woord in jou mond te neem, en oor te spreek. To contemplate on God's word is to speak the word of God until it makes sense to you. Christus, ek lees nie my Bybel nie, want ek verstaan het in elk geval nie. Die duivel is so gelukkig met die woorde. Christus, ek lees die Bybel nie, want het help nie, ek lees dit nie, want ek onthou niks. En hy wat die Bybel lees, sal een kind van God genoem word, en hy sal elke vers onthou wat hy gelees het. Staan dit hier so? Nou stop jou twak. So moet net nou. Ek gaan weer vir jou sê, dit wat jy insit, kom op die regte tyd weer uit. As jy niks insit nie, is daar niks om uit te kom. Hy werk soos 'n ATM, hy werk soos 'n bank. As jy nie geld gaan iewers deponeer nie, kan jy maar jou kaartjie indruk en jy kan hy nommertjies druk, hy gaan sê insufficient funds. Dan is jy so kwaad vir daai bank. Hallo? Wie van julle was al kwaad vir die bank? Kom, wees eerlik vir my. Wees eerlik, jy was kwaad vir die bank, maar jy het nie geld ingesit nie. So, ek wil vir jou sê, dieselfde met Godse woord, daar kan niks in jou leven regtig waar ontvou en lewe gee en lewend word, as jy nie iets insit nie. As jy geen belegging van Godse woord in jou gees insit en dit oordink dag en dag, hoe oordink ek sy woord? Here, u woord sê, Here, u woord spreek, Here, Psalm so, Here, Timoteus sê so, Here, staan Korintiërs, Here, staan, en jy begin die woord oor en oor te herhaal en te herhaal, en so oordink jy die woord, en die woord begin in jou leven, want die woorde wat jy begin spreek, is die woorde wat krachtig is. Nou, terwijl ek maandagmorgen hier die Bybel opmaak, toe kom ek by, en nou ek het nou met u gepraat oor in Efesiërs 2 vers 10, dat ons is geskape in Christus tot goeie werke, wat hy vir ons voorbereid, so dat ons daarin kan wandel. Ek het hier gelees, 2 Korintiërs 5, dat God het ons versoen met homself, deur Jesus' bloed, en alles was sy doen en late, ek en jy kon niks doen, om met hom versoen te word nie. So alles het God vir ons gedoen. En weet jy wat, ek gaan maandagmorgen, en ek maak my Bybel weer oop, en ek gaan lees die selfde hoofstuk weer een keer. Maar toe ek by vers 13 kom, toe gaan iets net so uit dit, ek het al baie in my daan, en die Bybel is skielik, dan highlight iets hier om ons iets so versie, wat ek al oor en oor en oor gelees het. Ek weet nie vir u nie, maar het al baie met my gebeur. En toe ek nou maandagmorgen lees by, en net die volgende woorde slaan vir my, net so uit, hy staan so uit, hy sê, maar nou in Christus, wanneer? Kan nie hoor nie. Maar nou in Christus. Jesus het julle wat vroeger ver was,
nabij gekom door die bloed van Christus. Maar dit wat gebeur het, was dit die klem was die op dit, die klem was, maar nou. Nou ek wil vanavond vir iemand en vir u sê, en nou, iemand wat na hierdie boodskap gaan luister en hierna gaan kyk op YouTube of op Facebook of dan net gaan luister, is daar een gedachte in my hart vanavond, dat wanneer jy hoor wat God vanavond vir jou sê, maar nou, in Christus. Nou jy kan die woord by jou laat voorbij gaan, of jy kan sê, Here, ek het een saak wat ek al lang voor u voete lê, Here, maar nou in Christus is my saak opgelos. Ja, drie goede vanavond met so vannig met u net wil deurgaan. Hy sê, maar nou in Christus. So ek wil vanavond hier een aankondiging maak vir iemand hier, of vir mense wat vanavond in hierdie gebouw sit, en mense wat daar gaan luister, God sê, maar nou in Christus is jou tyd. Moet nie so oorweldig in amen sê, nee, ek kan dit nie verdra nie. Hoor die woord van die Here, maar nou in Christus. Ek lees toe verder, en ek lees die volgende hoofdstuk, en die volgende hoofdstuk, en die volgende hoofdstuk, ek begin weer by hoofdstuk 2, en toe ek by hoofdstuk 3 kom, by vers 10, toe sê, so dat nou, en weer een staan die versie vir my uit. Het is asof iets net een datum, een tyd wil aankondig, so dat nou, die die gemeente aan die owerhede en magte in die hemele die menigvuldige wysheid van God bekend gemaakt kan word. The manifold wisdom of God. Veelvuldige wysheid, menigvuldige wysheid van God. Mense, ek wil vanavond vir u sê, God is besig om in hierdie tyd, in 2021, dinge by mekaar te trek, so dat ons in oorwinning kan kom. Ek glo dit, ek glo dit, ek spreek dit, ek predik dit, en ek gee dit vanavond vir jou om, dan moet jy doen net wat jy wil. Christus, ek bid al lang, die goed kom al die jare aan, ek weet, ek sikkel al vir so lang, ek wil vanavond vir jou sê, maar nou in Christus is daar vir jou oorwinning. Nou in Christus is daar vir jou oplossing. So dat nou deur die gemeente, wie is die gemeente? Die ekklesia. Hulle wat God aangeneem het in geloof deur sy gees. So dat nou nie môre nie, nie oormôre nie, en u kan vanaand hierdie tyd joune maak. Dis nou my tyd. Dit is nou my tyd. Dis nou die tyd vir die gemeente. Dis nou die tyd vir my huisgesin. Dis nou die tyd vir my familie. Dis nou wat dit sal gebeur. Ek verklaar dit en ek maak dit vanaand los in die atmosfeer. En terwyl ek vandag so na die verse kyk, en toe gaan my gedagtes terug na preke wat ek gepreek het oor die Esegiël 12, en ek gaan net een versie vir jou gee. Daarom sê vir hulle, nou ek sê vanavond vir julle, sê hy praat met ons, sê hy praat nou met my, daarom sê vir hulle, so spreek die Here, geen een van my woorde sal meer uitgestel word nie. Wat ek as woord spreek, dit sal gebeur, spreek die Here. Ek het nie verse gaan soek nie, terwyl ek net gesit het, mediteer het op die skrifte, toe kom die goed aan my toe. Maar nou in Christus, so dat nou die gemeente, sê vir hulle, so spreek die Here, geen een van my woorde sal meer uitgestel word nie. Wie vat hier die woord vanaand? Kan ek sien? Wat God as woord spreek, sal gebeur. Ek sê wat God met jou gespreek het, sal gebeur. Vir ewig staan sy woord vas in die hemele. Ek wil jou so 30 sekondes gee met die Here te praat oor hierdie saak. Maar nou in Christus, so dat nou deur die gemeente
Daarom sê vir so spreek die Here, Here, geen een van my woorde sal meer uitgestel word nie. Hierdie woorde moet nie vanavond by jou ore ingaan nie, dit moet in jou gees val. Goed, kan ek gou net sien, wie van u vat hierdie woord? Nou as jy vanavond hierdie woord vat, staan op jou voet en sê, Here, ek verklaar vanavond, hierdie woord is vir my. Sê, Here, hierdie woord vat ek vanavond met my hart, my siel en my gees. Here, hierdie woord is 'n inspraak in my situasie vanavond. Is 'n inspraak vanavond in my huis, in my finansies, in my gesin, in my familie. Here, ek spreek hierdie woord, kom vanavond tot my toe. Here, maar nou in Christus is daar vir my oorwinning. Nou, so dat nou ek 'n getuie kan word van dit wat my God doen. Here, ek vat dit nou, ek verklaar dit in die naam van Jesus Christus van Nazareth. Here, ek verklaar oor my kinders, ek verklaar oor my huis, ek verklaar oor my gesin, ek verklaar oor my beursie, ek verklaar oor my familie. Here, in die naam van Jesus, daar kom nou redding, daar kom nou uitsprake, daar kom nou oorwinning in die naam van Jesus Christus van Nazareth. So sal dit wees. So sal dit wees. Loof die naam van die Here van die leerskare. OK, dit was die voorgereg. Julle kan maar sit. Terwyl ek vanoggend net bid en Bybel lees, kom hierdie skrif klokhelder in my gees op. Aan hom wat oorwin, Openbaring 3:21, aan hom wat oorwin, sal ek gee, om saam met my op my troon te sit, soos ek oorwin het, en op my Vader se troon gaan sit het. Ek wil net gehoor het, hy sê, aan hom wat oorwin, sal ek gee, om wat te doen? Om saam met my, op my troon te sit, soos ek oorwin het, en op my Vader se troon gaan sit het. So hy maak 'n uitnodiging aan jou. En hy sê, kry 'n kopskuif. You will never be a conqueror unless you think like a conqueror. If you got a loser mentality, you will never become a conqueror. Ek sê, as jy 'n verloorders mentaliteit het, sal jy nooit 'n oorwinnaar kan wees nie. Aan hom wat oorwin, to those who are victorious, will sit with, to those who are victorious, will sit with me on my throne, just as I was victorious, and sat with my Father on his throne. Aan hulle wat oorwin. Ja, maar Christo, ek is dan nie so vinnig soos daai ou nie, en ek is nog nie so goed soos daai ou nie, en ek kan nie soveel Bybelverse onthou nie, en ek kan nie, ek wil jou vanaand sê, daar is geen voorwaarde, hoe vinnig, hoe slim, en hoe breed jy moet wees nie. Die enigste voorwaarde vanaand is, weet wie jy is in Christus. Longing and opting and Torius Church. God soek, hy is in oorwinnaarsgemeente, in oorwinningsmense, een geslaggemeente wat sê, ek staan in die naam van Jesus, ek kan nie verloor nie. Weet jy, God haat een vermenging, een mengsel. God hate mixture, either you believe or you don't. Either you cold or you hot, but you lukewarm. Moenie 'n grys areaatjie skep, daar is nie, is of wit of swart, is of lig of duisternis, is of God of is nie God nie. Daar is nie 'n ding, die vyand, die duivel, die satan, die rower, die mensemoordenaar, hy het 'n grys area geskep en ek noem dit godsdienst. Dan sê hy vir jou, ag man, moenie worry nie, hulle maak maar allemaal so, jy is okay. Die Here verstaan. Die Here ken jou hart. Hy weet hoe jy voel.
en dan sis hy jou gewete, en hy sê vir jou, man, jy moet net nie bekommer nie, maar ek wil vanavond sê, God soek een oorwinningsgeslag, wat sê, ek is een oorwinnaar, ek is meer as een oorwinnaar, maar nou in Christus is ek een oorwinnaar. Ja, maar Christus, jy weet, ek probeer al jare, jy sê nie so wat jy probeer. Waar in die Bybel staan, jy moet probeer? Hierdie boek leer vir my net een ding, ek moet hom vertrou. Ek sê, you must trust God. You must put your full trust in Him. You know what is the problem? Ons bid nou, ons hele probleem. En dan vertel ons die Here in fijn detail hoe groot ons probleem is. Dan denk die Here, hy voeter, ek weet dit nie. En as jy klaar gebid, nou, ek het nou die Here bereik deur my gebed, dan kyk jy of nou, hoe lyk jy antwoord. Dan gebeur daar niks. Dan gaan jy terug, dan gaan bid jy weer. En dan gaan jy, gaan kyk jy dan, dan gebeur daar niks. En dan gaan jy terug en dan gaan bid jy weer. En dan gaan gebeur daar niks. Weet jy wat sê die Here? Los jy die goed. Hou jou oog op my. Moet nie jou oog op die uitkomst nie, ek is die uitkomst. Weet jy, toe Jesus, daai vyand hom vervloek, toe vervloek hy hom met dit drie woorde, en hy vrek van sy wortels af, en hy stap weg, hy het nie gestaan en kyk, nou ja, ek het met jou gepraat, boom, jy vrek, nou. Hy het geloop, hy het geweet, is klaar. Die volgende ochend, toe val Petrus boe van sy stoel af, toe hy sien die boom het gevrek. Here, kyk, o, Here, die boom het, Petrus, nou, wat gaan met jou, man? Dit is hoe baie kindertjie van die Here is. Iets unbelievable wat die Here vir my gedoen het. Why unbelievable? It's believable, I believe God has already done its finish. Dis ongelooflik, ek kan dit nie glo nie. Nou moet het nie glo nie, man. Abrakadabra het vir jou gedoen. Wim salabim. Nee, moet nie na God toe gaan en dan gaan kyk, nou wat gaan hy nou vir my doen nie. Ga na God toe, dank om, loof om sy grootheid, gee om eer, gee om prijs, Here, by the way, hierdie pijn in my lichaam hoort nie, en jy stap aan. Nou maak ons so'n moviese ding van die pijn in jou lichaam, en jy vergeet om God te loof en te prijs en te sê hoe goed hy is. Mense, dis die recept. Gaan sy poorte in met een lysie van pijn en seer, en hoe min ek het en ek het, Here. Nee, gaan sy poorte in met lof. Kom voor sy aangezicht met. Hy weet van die knop. Hy weet wat in jou beursie aangaan. Nog voor jy vraag, weet hy wat jy nodig het. Hy tel die hare op jou hoofd, hy deurgrond jou gedagtes, hy ken jou niere, hy toets jou hart, hy weet alles van jou af, hy weet wat jy nog môre ook gaan ding, God weet alles, moet nie vir hom vertel, wat dier jy gaan nie, hy weet, vertel hom hoe goed en hoe groot en hoe wonderbaar hy is. Kom ek toets gauw vir jou, sê praat nou met my, as ek vir jou kom staan en jou sleg maak, en vir jou vertel, weet jou Pieter jong, ek gaan maar sleg in ons huis, Alida vloek my en ek klapper, en skop die kat en die hond arm, as ek nader kom, kryp weg, en weet jy, ek is al nou so moek vir my huwelik, ek was vir my huwelik, bykie mee blij nie, want, en allerhand goed, en as ek nou na jou toe kom, en denk jy, ach, hier kom Christo alweer. Hallo, jy laat sikke mense geken in jylle leven, kan ek gauw sien, wees gauw vir my, die ou kom nou aan, en kry jy al sooibrand, in mildsteek, want jy weet wat, jy weet wat nou gaan kom. Nou dank die Heere, hy is nou nie soos ons mens nie. Want die Heere is al syk al so ver dat vir ons ook gebede. Gebiekies, Heere, het gaan, Heere, jy ken, Heere, jy weet, Heere. Ach, my kind, wil jy net die slagtheid aan my lof? Maar as ek vir jou kom sê, Pieter, wie is al my smaad nou, jong? Wie te midden van waar die Heere gaan? God is goed, man. Wie jy gaan jou draai, draai my. Wie jy is genadig en hy, en ons begin om net te maar voel, jy is so gestig en gelig. Jy sê, hoor jy, wanneer kom jy weer? Dit precies wat die Heere wil ons moet doen.
kom voor sy aangesig met 'n gejubel, kom gaan sy poorte in met lof, gee hom eer, gee hom lof, gee hom dank, loof hom, prys hom, maak sy naam groot. Weet jy, ek wil vanaand sê, baie mense post die goed op Facebook en op YouTube en weet nie waar alles nie. Moet nie vir die Here vertel hoe groot jou probleem is, jy vertel vir jou probleem hoe groot die Here is, dit doen hulle in die geval nie. Het huigelachtigheid. Don't say stuff if you don't do it. Don't practice what you preach. Preach what you practice. Verstaan wat ek nou vir jou sê? Don't practice what you preach. Preach what you practice. Julle wat het in Duits wil vertaal, go for it. So kom voor die Here met een loflied, met een danklied, goedertierenheid, gee om eer, Here, U is een God van barmhartigheid, U is een God van goedertierenheid, van Here van genade, Here, dit hou net nooit op nie, van geslag tot geslag, Here, die aarde het U gemaakt, die berge juig voor U, die see sing, en die voeltjies vluit voor U, Here, hoe groot is U naam, hoe groot, how great is our God, o Here, dan sing ek tot eer van die Here, dan loof ek sy naam en ek maak hom groot, want my God, our God is an awesome God. He reigns from heaven above with mercy, goodness, and love, and strength, and power. Whatever God, you need, God has got everything to your disposal. En hoe meer jy hom begin loof en prys en aanbid en sy naam groot maak, dan maak het van jou een oorwinning, het skep een oorwinningslied hier binnen in jou. Jy kan nie een verloderslied sing nie, jy sing nie, tussen my en jou is daar nee, dan sê jy, Here, o, blommetjie gedink aan my nie, nee, jy sê, Here, ek dink aan u grootheid, ek besing u lof, ek besing u majesteit, ek besing u heerlikheid, Here, want u is een God van genade en van liefde. Weet jy, ek wil jou net so een receptie gee, gaan leer met jou kop het, gaan na Nehemia 9 toe, dan ga jy daar na vers 16 toe, dan sê jy, ons vaders was hardnekkig, hardkoppig, weer strewig, alles, maar Here, U is een God van barmhartigheid, van goedertierenheid, gou om te vergewe, groot van langmoedigheid, wat nooit op, en Here, U die son nie weggevat nie, die maan nie weggevat nie, Here, U het die vuurkolom nie weggevat nie, U die goeie geest nie weggevat nie, U het die manne nie teruggehou nie, niks, U het vir die water in die rots gegee, vir 40 jaar het U hulle verdra en gedra in die woestijn. Dis wie God is. En dan besing jy, en ek is lief om Nehemia 9, sê, Here, hier staan dit geskryf in die boek, Here, U is een God van barmhartigheid, van goedertierenheid, groot van vergewing, langmoedig, Here, het hou net nooit op, Here, en U is die God wat aan ons sondes en ongeregtigheid dink nie, maar U is een God van liefde, van trou, Here, een God wat te midde van ons gebreke nog steeds, wanneer ek kom met een sagmoedige hart, Here, met een nederige hart, dan ontvang U my met U liefde, en Here, U gee my guns en genade om uit te stuig bo my metgeselle. By the way, Here, hy pyn in my lichaam, Here, hy hoort nie nie. Here, want my lichaam is een tempel, die woonplek van die Heilige Geest, nie Airbnb vir pyne en siektes en ellende nie. Hy betaal nie eers nie, hy slaap en dan betaal, hy maak my sê, dan raak hy net weg. Fyn om, Here, soek om, hy moet 7 maal terugbetaal wat hy van my gesteel het. Aan hom wat oorwin, sal ek gee om saam met my op my troon, soos ek op my vader sy troon gesit het. Aan hom wat oorwin. Die Bybel sê, moenie toelaat dat die kwaad jy oorwin nie, maar oorwin die kwaad die goeie. Romeine 12. Moenie dat die kwaad jou oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. As die kwaad vir jou sê, man, jy sleg hier, dan sê, weet jy wat, my God is goed, hy woon in my, ek woon in hom, en my foute, hy bedekt het, hy het weggeneem, weggewas met sy bloed, ek is een nieuwe skepsel, en ek staan in die volmaakte oorwinning van my verlosser. Geskape in Christus tot goeie werke. En Here, ek gaan nie in hierdie gebreke bly nie. Nee. Ek gaan nie blye slaaf nie. Nee, ek gaan nie. Here, dier die genade, die woord van God maak vry. Die waarheid maak vry. Jy sal die waarheid ken. Here, heilig ons in die waarheid. Die woord is die waarheid. Jy sal die waarheid ken, en die waarheid waarmee jy intiem is, sal jou vry maak.
Kijk, ik wil vanavond vir jou sê, daar is een vijand, hoor. Moet nie maak dat hy nie daar is, hy is daar. Sy rug is gebreek, maar hy het nog gestem. Hy praat met jou. As die Here sê, doen dit, dan sê hy, nee, moet nie sê nou maar nou net. Hallo? Daar word altijd een tweede stemmiekie. En die tweede stemmiekie bring ons vertwyfeling. Kom, sê vir my, is dit waar? Nou, wie luister die mens gewoonlik? Jy sien wat die God jou een opdracht gee, is dit gewoonlik te groot vir jou om te doen. Want dis waar geloof getoets word. Jou geloof word nie getoets in aanbiddingsdienst nie. Jou geloof word nie getoets wanneer jou bankrekening vol is nie. Maar jou geloof word getoets as jy alles verloor in een dag. Jou geloof word getoets as jy slechte verslag van die dokter afkry. Weet jy wat maak die mens dan is asof die Here dan van sy stoel afval toe hy jou verslag hoor? En skielik is God toe nie meer daar nie. En dan raak die mens emotioneel in vrees gevang. Ek lees vanaan die liedjie wat ons sing. And all my fears was drowned in perfect love. And all my fears were drowned. Het jy dit gelees toe jy het gesing het? Of jy maar nie gesing om jy sing. Ek lees die woorde van elke liedjie wat ons sing. And all my fears were drowned in perfect love. Want daar is geen vrees in die liefde nie. Want die volmaakte liefde van God verdryf alle vrees. Fear, false evidence appear real. Jy sien, ek wil vanavond vir jou sê, daar is een vijand. En hy praat met jou, jy gaan dit nie maak nie. Jy gaan dit nie maak nie. Jy moet maar net vanavond weet, ou pel, jou tyd is voorbij, die gordyne word toegetrek, jy gaan dit nie maak nie. Daar is een Goliat wat skreeu. Geef vir my iemand om teen te veg. Geef vir my iemand wat my kan oorwin. Maar hy het nie tred gehou met David. Hy die rooie rag geseentjie met die slingerveiletjies, al wat hy het. Jy sien God het nie 30.000 nodig nie. Hy het net 300 nodig. Sien God het nie 5.000 nodig nie. Hy het net 3 of 2 nodig. Daar is ek in hulle midde. Jy sien, daar is een Esau op pad. Esau, kom. Jou verlede is bezig om jou in te haal. En jy sien, solang jy nou by Esau vast is by jou verlede, dan maak jy planne. Kom ons deel vir Rachel een kant, en vir Lea een kant. En hier die helfte, so as Esau by hulle kom, kan die vry raak. Of as hy by hulle kom, kan die vry raak. Maar weer eens, en Jacob het alleen agtergebly. Alleen. En die nacht deur met God geworstel. Wie jou goed is God? In vrees oor sy verlede. En die Here laat hom worstel. En die volgende ochend, toe sê die Here vir hom, laat my gaan, dis word daglig. Hy sê, ek sal u nie laat gaan af voor u my nie sê nie. En die Here tik hom net so op sy heep. Kop. En sê vir hom, jy het gewen. Jou naam is nie by Jacob nie, jou naam is nou Israel. Jy sien, Jacob is een bedrieger, Israel is die vader van al die volke. Jy sien, man, jy moet God worstel,
en jy een tyd met hom spandeer, sê, Here, ek sal u nie los, voordat u nie met my in ondervinding, en ek moet u nie het nie, sal, dan sê die Here vir jou net so, klop, het gewen, asof ek en jy nou vir God kan wen, asof ek en jy nou groter is, as God is, sê jy, hy maak het so, klop, voorbij is jy, hy druk die knoppie, skakel hom af en aan. Hier is Christofanieke. Rest in peace. Oh, here rest some of his pieces. I don't know. Mensen, ons is nie groter as God. God is machtig, almachtig, alomteenwoordig. Ja, hy spreek een woord, hy dink een gedagte, het kom tot stand. So, daar is reëse in mensense lewens. Reëse wat skreeu. But face your giant. God is greater than your giant. God is more awesome than you could ever imagine. Ek en u het die regtige die prentjie van die grootheid, want God se grootheid kan nie beskryf word nie. Geen tong kan dit verklaar nie, geen pen kan dit beskryf nie. Niemand kan sê hoe groot en magtig my God is nie. So dit is tyd dat ek en jy maar die slingervelletjie uithaal en vir daai reus sê, genoeg van jou. Jy sien, ek kom een pad met die Here. Ek weet, hy het my dit gevat, hoekom gaan hy my nou los? Want ek en u vergeet mos, waar die Here ons gebring het. Maar David sê, koning Saul, moet nie worry oor die oukie nie. Hy mag dan langer as ek wees, my hart is groter as syne. Jy sien, want ek het ondervinding, ek het die beer verskeer, ek het die bok in die bek van die leeu uitgehaal, ek weet wat my God kan doen. Gee die oukie vir my. En hy Goliath kom op hom, hy sê, jy is so'n hond, en kom na my toe moet stokker, maar, en hy sê, maar vandag, en hy gaan en aan, en hy hoon, en hy, weet jy, hy verkleineer David so, met sy mond, en hy min ag om, en hy kyk op hom neer, en David kyk hom so, en hy sê net so, ek kom na jou toe, in die naam van die Here, van die leerskare, vandag sal God jou kop in my hand gee. Wat is die verskil hierso, David het een oorwinningsmentaliteit. I cannot lose. In my situasie, ek wil vir jou sê, as jy daarom ou sien wat sy spies 6'9" is. Nou, ek weet nie wie sy so lang hier nie, dit het sy spies in sy hand. Hy ou was bietjie groot hoor. David was maar my lengte, ons maar, ons het ons hy kort, maar ek het daarop, kom hier. Nee, David was reg, sy gees was reg, sy verhouding met God was reg, hy het die regte mentaliteit gehad, hy het die oorwinningsmentaliteit, ek kan nie verloor nie. My God het my 1-maal, 2-maal, 3-maal, 4-maal, 5-maal al gered in my leven, ek kan net nie verloor nie. Halleluja, ek is meer as oorwinnaar, maar nou is my tyd vir oorwinning. Hy stap na Goliath toe. Maar sy woorde, God eer hom vir sy woord, hy verklaar met die beslissing, vandag sal God jou kop in my hand gee. Was die tykje daarna nie toe staan, hy moet Goliath sy kop in sy hand. En hy lever bewys van wat hy gespreek het. Glo wat jy spreek, en spreek wat jy glo. Jy sien David, en hy is geoefen. Die Bybel sê, wat sê die Bybel? Ons kyk, wat sê die boek? Jy het hom al baie gehoor, maar kom ek lees gou vir jou. Hy sê verwerp, veracht, verstoot. Oudwyfse fabels, onheilige oudwyfse fabels, 1 Timoteus 4:7. En oefen jou in godsaligheid. Oefen jou in godsaligheid. Man, jylle is so bezig met oudwyfse fabels en geslagsregisters en al die goeders. Los dit, verwerp dit, verstoot dit. Oefen jou in die godsaligheid. Want lichamelike oefening is van weinig nik. Maar beoefen jou in godsaligheid. Hy sê nie, dit is van geen nik nie, hy is van weinig nik. Want dit is nie nik vir jou gees nie.
As jy jou met godsaligheid besig hou, is jy besig om jou geest te vernieuwen elke dag. Regenerate. Nou, ek hoef jou sê dat die vijand is slinks, hy is slim. Hy kom soos 'n engel van die lig. Hy doen hom voor wat hy nie is nie. Hy kom soos 'n wolf in skaapsklere. Rooi kappiekie en wolf. Om lekker te kan sien, my kind. Om jou lekker te kan bedrieg, my kind. Maar ek wil eindelijk jou verslind, my kind. Weet jy hoeveel mense, omdat hulle nie ag gee op Godse woord nie, val in die struik van die vijand. Maar ek wil vanavond vir jou goeie nuus gee. Indien jy geval het in die struik van die vijand, en jy buig jou knie voor die almagtige God, en jy skeer jou hart en nie jou kleren nie, en jy kom met 'n nederige hart van vergifnis en van bekering voor die Here, sê Here, asseblief vergewe my, ek is jammer Here, op daai oomblik vergewe God jou. Jy sien, want Godse genade is vir jou as mens, nie vir wat jy doen nie. Hy het nie genade vir sonde nie. Hy het nie genade vir goed wat hom nie aangaan nie. Hy het genade vir jou as mens. Hy sal jou genade gee, ja. Maar hy sê ook, jy moet die goed aflê en daarmee stop. So, moet nie dat die Satan jou bedrieg nie. Moet nie hastig wees nie. Moet nie so maar net luister nie. Wees verdag, weet jy, hy verblind mense. Wie die vijand verblind mense. Dank God vir verligte oë van jou verstand. Lord, enlighten eyes of my heart. Dan wil ek hiermee afsluit. Ken jou vermoë in Christus. Hy sê eintlik, my broeders, word kragtig in die Here, in die krag van sy sterkte. Nie jou sterkte nie, in sy sterkte. Jou oorwinning lê in hom, maar nou in Christus. Ek is tot alles in staat die USN wat ek gebruik. Nee. Ek is tot alles dat die Christus Jesus wat my krag gee. Mense, in Godse krag is onuitputlik. Is goed wat jy weet, maar mense gebruik dit nie. Eindelijk my broeders, word kragtig in die Here, in die krag van sy sterkte. Efesiërs 3 vers 16, my vers, geliefde vers, dat hy aan julle mag gee, dat die rykdom van sy heerlikheid om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlike mens. Om met krag versterk te word, to reinforce you. A reinforcement of God's power in the inner man by the Holy Spirit himself. Indwelling your personality and your life and your heart and your mind and the fullness of God within you. Powerful. Powerful. Mense, dis God wat jou krag gee. Jy ken allemaal die volgende versie. 2 Timoteus 5 vers 7. Want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar 'n gees van krag, liefde, tot by selfbeheersing, die vrug van die gees. Hy het ons 'n gees van krag gegee. Eindelijk, my broeders, word kragtig in die Here. Handelinge 1 vers 8. En julle sal krag ontvang as die Heilige Gees oor julle kom. Jou krag lê nie vanaand in dit wat jy is nie. Jou krag lê wanneer die gees van God in jou woon. Jy sal krag ontvang as die Heilige Gees oor jou kom. Daarom is die Heilige Gees so nodig in ons lewens. We cannot deny the Holy Spirit. Never ever. Never ever deny the Holy Spirit. Jy gaan swak wees. Aan hom wat mag het, aan God wat mag het, om te doen ver bo wat ek bid of dink, volgens die krag wat in my en in jou werk.
God kan net doen ver bo volgens die mate van die kracht wat in jou werk. Jylle sal kracht ontvang. En jylle sal kracht ontvang. Aan hom wat oorwin sal ek gee. Jy oorwin nie as jy 'n verloorders mentaliteit het nie. Jy verloor nie as jy maar net swak is nie. Nee, jy verloor omdat jy klaar besluit het, ek gaan dit nie maak nie. Om vanavond vir die gemeente sê, in my lewe en in jou lewe is die Gees van God nodig, soos nog nooit van tevore nie. Ek het laas woensdag aan verklaar, gaan vanavond weer vir jou sê, die samenleving maak hulle gereed vir die derde golf van COVID. Ek lees, hulle sê hierdie keer, en die derde is erger as die eerste tweede, gaan meer mense sterf. Brace yourself. Ek het vanaand vir jou 'n antwoord. Isaiah 59:19 in the King James Version. When the enemy comes in like a flood. When the COVID comes in like a flood. The Spirit of the Lord shall lift up a standard against it. When the enemy comes in like a flood, God is ready by Spirit to raise up a standard against it. But we need to stand firm on this precious word and ask the Spirit of God to make this word to come alive within us. Heilige Gees, mag die woord van God levend bly in my gees. Want u woord, Here, is 'n lig vir my pad, 'n lamp vir my voet, Here. In u lig sien ons die lig. Ek verklaar vanaand onomwonde in die naam van Jesus Christus, maar nou in Christus. Hierdie gemeente sal die golf nie ervaar nie. Hierdie gemeente sal die golf nie ervaar nie. When the enemy come roll in like a flood, God will raise up a standard because of our belief, because of our prophecy, because of God's Spirit moving in our hearts and in our lives in Jesus' name. As jy dan die opening wil maak in jou lewe deur jou mond en deur jou ongeloof, laat het vir jou so wees. Maar ek maak hierdie gemeente toe onder die bloed van Jesus. Hy sluit ons in van voor en van agter. Hy gee sy engele aangaande ons bevel. Hy omring ons met 'n laar van engele. Hierdie dorp, hierdie land Suid-Afrika sal erken dat Jesus Christus die Seun van God is. Ek verklaar vanal, die vyand het sy mag verloor. Die vyand het sy krag verloor. Ek gee aan julle al die mag oor die krag van die vyand. Verklaar vanal, nederig onder die bloed van Jesus. Geen wapen wat teen jou gesmee is sal voorspoedig wees nie. Suid-Afrika, geen wapen wat teen jou gesmee is sal voorspoedig wees nie. Bo Frustrant, neem kennis, Jesus is lewend. En geen wapen wat teen my gesmee is, teen die dorp gesmee is, teen die Oeverstrand gesmee is, sal voorspoedig wees nie. Ek verklaar dit vanaand in die naam van Jesus Christus, oor my kinders, oor my huwelik, oor my huis, oor my gemeente. Kom aan, vanaand sê, verklaar wat jy glo. Sê nou, sê Here, ek verklaar vanaand my oorwinning. Here, oor my huis, oor my kinders, oor my huwelik. Kom aan, staan op, kom ons verklaar vanaand in die naam van Jesus. Eindelijk, my broeders, my susters, word krachtig in die Here. Skuif jou kop vanaand in oorwinning. My lichaam, Here, is 'n tempel, die woonplek van die Heilige Gees. Kom, praat met die Here. Verklaar vanaand, He will decide a thing and decree, and it shall be established for you.
and the light of my favor will shine upon your ways. Kom gemeente, kom ons verklaar die oorwinning. Kom ons maak het los vanuit in die atmosfeer in Jesus' machtige naam. Die vijand is verslaan, sy werke is verbreek. Ek gee hulle kracht, ek gee hulle macht oor al die kracht van die vijand. Op slange en skerpioene sal julle trap. Ek bid vanuit, ek spreek leven oor jou in die naam van Jesus Christus van Nazareth. He's a defeated foe. He's a liar, he's a thief. Dank God vanavond vir die oorwinning in Jesus Christus. In Jesus Christus. Ek sê in Jesus Christus. In Jesus Christus. In Jesus Christus. Loof die naam van die Heere van die leerskare. In Jesus naam. Stefan, kan julle gou vir my kry daar so? Job 5 vers 19. Asseblief, het ek gou kyk, dit is 5, Job 5 en dan gaan ons afsluit, ek is klaar. Kom ons kyk, ek wil gou die versie vir jou gee. Hierdie Job, hy is in een moeilike situasie, maar hoor wat sê die woord. Ok, maar jy moet nou nie daar stop nie hoor, ek wil jy moet net so met my saam gaan. In 6, hoeveel? Die nommer van die mens. In 6, benauwdhede, kan nie hoor nie, kom ons sê dit hardop, sal hy my red, maak het joune, in 6 benauwdhede, sal hy my red, in 7, sal geen onheil my tref nie, vers 20, in hongersnood, verlos hy jou van die dood, in die oorlog, red hy jou van die swaard. Vers 21. As die tong geesel, as hy van jou skinder en sleg praat, en oor jou conspiracy, hoor mooi, hy sê, as die tong geesel, word jy weggesteek, jy hoef nie te vrees vir verwoesting as dit kom nie. Die volgende is of awesome vers, hoor nou. Oor verwoesting en broodsgebrek sal jy o Heere, die brood is aan my vere. O Heere, die brood is aan my vere. Voor toch my kan help een bykie daar. Nee, mense, hierdie is God se woord. Die woord van God is levend, krachtig en skerp. It's working on your behalf, on my behalf. It's operative because of you and me. Oor verwoesting en broodsgebrek sal jy lag. Al klippe van die veld, die dieren van die veld, as jy bevriend is, jou verbond en al die goeders. Mense, kom ek wil jou vanavond sê, jy hoef nie te vrees nie. Moet nie vrees die kind van God. Hy is meer as een oorwinnaar. Eindelijk, aan hom wat oorwin. Mense, hoe kan ek en jy verloor, as ek net na Job 5 gaan kyk? Die beloftes van Godse woord. Vader, dankie vanavond vir die woord. Dankie, Heere. Dankie, Heere. Dankie vir die woord, Heere. Levende woord. Heilige woord, Heere. Heere, dankie vir ons verklaar in die aand, Heere, in 6 benauwd, Heere. Sal u het in 7 sal geen onderlos tref nie, Heere. Heere, ons dankie vanavond vir die waarheid van die woord. Dankie vir die oorwinning. Heere, as die vijand kom en hy steel, sal hy 7-voudig teruggee. Ek vonnis hom vanavond, hy sal 7-voudig teruggee wat hy gesteel het, in Jesus naam. Dankie vir die bloed van Jesus. Dankie vir gezondheid. Dankie vir vrymaking. Heere, dankie dat ons meer as oorwinnaars kan wees. Heere, ons eer u vanavond in die naam van die Heere van die leerskare. Heere, ek vraag vanavond Heilige Gees, onthou ons, help ons Heere, om een oorwinningsmentaliteit te kweek in Jesus naam. Vrede en seën is ons deel, meer as oorwinnaars, gesalfd is van die Heere, geplant, gevul, gekroon, Heere, en ons eer u vanaand daarvoor in Jesus naam. Amen, amen en amen. Geseënd is van die Heere, vrede. Amen.